Baie welkom bij ons luistermeditaties voor Koninkrijkstijd. Vandaag is woensdag 8 juli en die skrifgedeelte waarbij ons stilstaan is Romeine 8 vanaf vers 1 tot vers 11. Ik wil jou uitnooi om jou Bijbel hier op te maken en als je je kers bij de rand het, het vanochtend weer aan te steek om jou te herinner aan die nabijheid van die Heere. Ons allemaal honger met die nabijheid van die Heere, juist in tye soos hierdie waar dinge weet in dieselfde spoed begin beweeg. Ons wil weet hy is hier en hy is betrokken in alles waarmee ek elke dag bezig is, rondom my, in my, en die mense is saam met my. En dit help ons om tot rust te kom, in hom. En as een groot verskil tussen slaap en rust. Om te rust in God beteken dat terwijl ons wakker is, vind ons rust in die waarheid van Godse woord. Vind ons rust in die wete dat hy vir ons sê, ek is by jou, ek sal vir jou sorg. En daarom wil ek jou uitnooi vir oggend ook om hierdie gebed jou eie te maak. Die gebed uit Psalm 37 vers 5, waar David sê, laat jou leven aan die Heere oor en vertrou op hom. Hy sal sorg. Here, vandag opnuut wil ik mijn leven oorgee in U hande. Help mij om te vertrouwen en te weet, U sorg voor mij. Dat U bij mij is in al die moeilijke en makkelijke besluiten en oomblikke wat voor mij voorlee in hierdie dag. En om ons te begelei om te kan stil word by die Here, om oorweldig te word ook deur sy heiligheid, deur sy omgee, gaan ons luister na een lied van Sogomonian, een Russische lied, wat gaan oor die heiligheid van God. Alhoewel jy nie vanoggend die woorde gaan verstaan, nie mag jy meegevoer word in hierdie gebed. Mag die muziek jou herinner aan die nabijheid van God. Romeine 8 vanaf vers 1. Daar is dus nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Die wet van die geest wat aan jou in Christus Jesus die lewe gee, het jou vrygemaak van die wet van sonde en dood. Wat die wet nie by magte was om te doen nie, omdat het weens ons sondige natuur te swak was, dit het God gedoen. Hy het met die sonde afgereken deur sy eie seun in diezelfde gestalte as die sondige mens te stuur. So het hy die sonde in die sondige bestaan van die mens veroordeel. Vers 5. Die wat hulle deur hulle sondige natuur laat beheers, hou hulle besig met die dinge van die sondige natuur. Maar die wat hulle deur die gees laat beheers, hou hulle besig met die dinge van die gees. Die dinge waarmee die sondige natuur van die mens om besig hou, loop uit op die dood, maar die dinge waarmee die gees om besig hou, bring lewe en vrede. Die dinge waarmee die sondige natuur van die mens om besig hou, is immers vyandskap teen God.
Die sondige natuur onderwerp hom nie aan die wet van God nie. Dit kan trouwens ook nie. Vers 9. Julle word echter nie deur julle sondige natuur beheers nie, maar deur die Gees. Want die Gees van God woon in julle. As iemand die Gees van Christus nie het nie, behoort hy nie aan Christus nie. Omdat Christus in julle is, gee die Gees aan julle die lewe op grond van Godse vryspraak, hoewel die liggaam vir die dood bestem is as gevolg van die sonde. Omdat die Gees van hom deur wie Jesus uit die dood opgewek is, in julle woon, sal hy deur wie Christus uit die dood opgewek is, ook julle sterflike liggame lewend maak deur sy Gees wat in julle woon. Hier is 'n wonderlike teksgedeelte waar Paulus ons herinner aan 'n klomp beloftes wat God teenoor ons maak. Wat het jy vanoggend gehoor in die teks? Of watter vraag het dat dalk by jou opgekom? Dalk wil jy weer die teks deurlees om te hoor hoe God vanoggend met jou praat vanuit hierdie skrifgedeelte. Die belofte in hierdie teksgedeelte wat my vanoggend weer in die hart gryp, is in vers 1, waar Paulus sê daar is dus geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Saam met die ander belofte wat ons die hele tyd hoor herhaal, dat ons weer die Gees van God woon in ons en wek ons op uit die dood wat ons na die lewe toe. Maar ons hoor ook aan die ander kant van die stryd waarin ek en jy elke dag gewikkel is. Dat ons elke dag moet kies tussen lig en donker. Paulus kom herinner ons daaraan dat in hierdie stryd is ons nie op ons eie nie. God rig ons gedagtes, daar's 'n nuwe wet op ons harte geskryf wat ons help in ons keuses. Wat Paulus hier sê is dalk hou op om so verskriklik hard te probeer en verloor jouself in die wete dat God se Gees in jou leef. Bedoelende, dis is die ervaring om iemand lief te hê. Wanneer jy lief raak vir iemand, is jy nie meer die middelpunt van jou wêreld nie. Die een wat jy lief het raak daardie middelpunt. Jy vergeet van jouself. Jy ontsê jouself dinge. Jy gee van jouself. Volgens alle wiskundige wette behoort daar mos nou minder van jouself te wees voor jy iemand lief gehad het. Maar is die omgekeerde. Daar is eintlik meer van jou. Jy voel eintlik vir die eerste keer dat jy regtig jouself is. Dink Paulus sê ook, verloor jouself in God se liefde en dan gaan jy ontdek, daar's baie meer van jouself. Dink dis dieselfde wat Jesus dalk bedoel het, toe hy gesê het in Matteus 10 vers 39, hy of sy wat sy lewe wil behou, sal dit verloor, en hy wat sy lewe ter wille van my verloor, sal dit vind. God het reeds sy Gees aan jou gegee. Jy is geliefd, jy is genoeg. Wat beteken dit vandag vir jou om opnuut hierdie waarheid te hoor? Die tweede gedagte wat my ook tref is in vers 6, waar daar staan die dinge waarmee die Gees om besig hou, bring lewe en vrede. Here, ek wil vandag, waar ek besig is, waar ek gaan rondhardloop, dalk teen 100 myle uur, wil ek besig wees en bly met dinge wat lewe bring, wat vrede gee. Gees van God, help vir my om te rus in U vandag, daar waar ek aktief deelneem aan die lewe.
En daarom, Here, maak mij een instrument van die vrede. Waar daar haat is, laat mij liefde saai. Waar daar onrecht is, vergifnis. Waar daar twijfel is, geloof. Waar daar wanhoop is, hoop. Waar daar duisternis is, licht. Waar daar droefheid is, vreugde. Hier is ek, Here. Stuur mij. Amen.